Goeiedag en hartelijk welkom hier by ons donderdag oordenking en ons is bly jy saam in geskakel. So in die begin van die jaar is dit ook altyd noodsaaklik en belangrik om net so stil te staan voor die jaar se gejaag begin en ons is weer lekker aan die gang om net te reflekteer en seker te maak dat soos het ons hierdie jaar begin, dat ons in lyn is met God ook. Dat ons sy hartklop volg en in ritme sal leef met hom en ek weet nie van jou nie, maar ek wil nie 2024 deurgaan en nie in lyn wees met God nie. Ek wil nie net my eie lewe leef nie, want ek weet enigiets buite sy wil en enigiets ver van God af, gaan my seer maak. So ek wil in ritme leef en dis juist hoekom ons hierdie eerste week van die jaar ook, of eerste twee weke van die jaar regtig stil staan om seker te maak ons bly in ritme en in lyn met God se hartklop ook. En ons praat al heel week oor ons harte en wat belangrik is oor ons hartklop en ek weet baie keer gebeur dit dat al seisoene in ons lewe is waar ons harte net al voel of het stil staan, of het nie vinniger klop nie, nie stadiger klop nie, dinge gebeur ook nie altyd nie en al voel ons soms, weet, nothing much is happening. En soms laat ons ook toe dat die wêreld baie keer ons harte kom verhard. Ons harte kom hard maak dat ons nie regtig enige groei beleef in ons lewe ook nie. En dis wat gebeur wanneer ons nie na 'n dokter toe gaan nie, soos ons gister ook gehoor het. Nou, die vraag wat ons wil begin mee hierdie week ook, of in deel van hierdie week ook, is om jou te vra, het jy die jaar met 'n harde of 'n sagte hart begin? Het jy die jaar begin met 'n verwagting in jou hart, wat uitsien na dit wat God gaan doen en sê, of sit jy al klaar hier in die begin vir jaar, en jou hart is al klaar hard, en sê, hoorie, maar die jaar, het gaan nie goed wees nie, dinge gaan nie gebeur nie, ek het niks om regtig na uit te sien nie. Nou, wanneer ons hart is, mis ons uit. Wanneer ons hart nie open ontvanklik is nie, mis ons uit op dit wat God kan doen. Vandaag se teksgedeelte, Markus 6 vers 47 tot 52 sê, toe dit aand geword het, was die boot in die middel van die see, en hy alleen aan land. Hy het gesien dat hulle worstel met die roeiery, want die wind was teen hulle. Teen ongeveer die vierde nagwaak kom hy op die see na hulle toe aangeloop, en hy wou by hulle verbygaan. Maar toe hulle hom aan die see sien loop, het hulle gedink is 'n spook, en hulle het geskreeu, want hulle was almal het hom gesien en was vreesbevange, maar hy het dadelik met hulle gepraat en vir hulle gesê, hou moed, dit is ek, moenie langer bang wees nie. Hy het toe by hulle in die boot geklim en die wind het gaan lê. Hulle was uitermate verbaas, want hulle het nie begryp met watter brode gebeur het nie, omdat hulle harte verhard was. So hierso sien ons iets ongelooflik wat gebeur in hierdie story net, die disippels mis iets ongelooflik en hulle laat toe dat vrees hulle oorneem in plaas van geloof, want hoekom? Die teks sê dit daar, want hulle harte was verhard. Ek wonder hoeveel keer in ons lewe het ons net nie al God se werke of krag of wonderwerke gemis, omdat ons harte net hard is nie. Hoeveel bewegings en aksies en movements van die Here het ons net nie al gemis, want ons sit nie met 'n verwagting nie, want ons sit nie met 'n sagte en oop hart om te sê, Here, vandag sien ek uit, waar is jy, waar beweeg jy, waar moet ek gehoorsaam wees, waar is jy stem, waar praat jy? Mag jy vandag 'n besluit maak om in hierdie jaar in te gaan, deur hierdie jaar te beweeg, altyd met 'n oop, sagte, ontvanklike hart vir die Here, en te sê, Here, elke dag wil ek opstaan met 'n verwagting, elke dag wil ek opstaan met 'n openheid om te sê, ek sien uit na dit wat jy gaan sê, dit wat jy gaan doen, dit waarmee jy besig wees. Mag ek en jy nie toelaat, dat die lewe en mense en dinge ons harte so verhard, dat ons God dalk in die oomblikke mis, in die dag-te-dag lewe mis nie. Mag jy oop wees en mag jy sien hoe God deurkom hierdie jaar ook en opdaag in soveel geleenthede. Kom ons bid saam. Here, ek loof en prys U dat U 'n God is wat teenwoordig is en lewendig is en altyd in ons lewe is. Here, dankie, dankie, dankie vir U goedheid en U guns en dat ons hierdie jaar saam met U kan begin. Here, ek bid dat U ons sal help dat ons harte oop en ontvanklik lewendig sal wees vir U, dat ons U sal sien, ervaar en ontvanklik sal wees vir elke beweging, dat ons dit nie sal mis nie. Here, dankie dat ons U kan ken en in verhouding met U kan leef. Ek loof en prys U en ek sê vir U dankie dat U so lief is vir ons en aktief deel is van ons lewe ook. Here, ek bid vir elke persoon. Mag hulle U sien, mag hulle U ervaar elke dag van hierdie jaar ook. In Jesus naam bid ons vra ons dit. Amen. Dankie dat jy vandag saam gekuier het. Geniet jou donderdag. Tot môre. Mooi bly.